Joël 2 vers 13 sê: Moenie julle klere skeer omdat julle hartseer is nie, skeer julle harte. Draai terug na die Here julle God toe, want hy is genadig en vol meegevoel. Hy word nie maklik kwaad nie en hy is baie liefdevol en wil julle nie graag straf nie. Ek wil jou 'n storie vertel vanmôre, my vriend. Daar was eens op 'n tyd 'n baie rebelse jong man wat die wet oortree het en tronk toe gestuur is vir 'n klompie jare. Sy pa was baie teleurgesteld en kwaad vir hom. En soos wat hy sy tyd uitgedien het, was hy oortuig daarvan dat sy vader hom nooit sou vergewe en toelaat om terug te keer huis toe nie. Hy skryf toe maar 'n brief aan sy moeder om haar te verwittig dat hy binnekort vrygelaat gaan word. Hy lig haar in dat sy voorneme is om die trein te neem wat reg voor die huis op die plaas verbyloop, en as sy en sy pa hom sal terug aanvaar by die huis, dat hulle tog maar 'n rooi lint sal bind aan die akkerboom langs die spoor. Indien hy nie die lint sien nie, sal hy verbyhou en nie daar afklim nie. Te bang om te kyk of die lint daar is, vra die jongman iemand anders om namens hom te kyk. En die man sê: Ek sien nie een lint nie, ek sien honderde linte. Aan die bome se takke, aan die wasgoedlyne, aan die trapreëlings van die huisie, daar is so baie linte. Wat sal dit tog alles beteken? En met trane wat oor sy wange rol, sê die jongman: Dit beteken ek is vergewe. Ek kan huis toe gaan. My vriend, dit is hoe God voel oor my en jou vanmôre. Abba Vader, dankie Here vir hierdie kosbare storie. Dankie dat ons kan weet, maak nie saak waar ons getrek het of wat ons gedoen het nie, dit bepaal glad nie die vlak van u liefde vir ons. U het ons oneindig lief, onvoorwaardelik. Ons eer U en ons loof U en ons prys U net daarvoor vanmôre. In Jesus se naam. Amen.